lieve vrienden, baie welkom weer bij Rots en Ligbediening. Kom ons bid saam. Lieve Vader, ons sê vir u baie dankie, dat ons allemaal vanochtend weer hier saam met u kan wees. Dankie lieve Vader, vir u liefde en u genade so groot. Dankie vir die boodskap wat u vir ons gebring het, en mag ons dit in ons harte bere en dit koester. Ons loof en prijs u naam. Amen en amen. Vriende, ek is regtig opgewonde, want Jesus het vir ons 'n prachtige boodskap uit die woord vandag. En die boodskap is, die woord vorm ons lewe. Hoe vorm die woord ons lewe, vriende? Deur elke dag met Jesus 'n verhouding te geniet. Ons woord getrou te lees, en elke dag sy woord te bestudeer. En te kyk hoe Jesus ons leer, want daardeur leer Jesus ons om te lewe, om reg te lewe, volgens sy woord, sy wet en sy wil. Amen. En wat gebeur dan? Liewe vriende, so leer ons om Jesus se stem te kan hoor. Die boek van Salomo, Spreuke. Jy weet vriende, ons leer uit die woord dat Spreuke is soos 'n luukse stel 64 kleurpotlode. Dit vat 'n wye verskeidenheid spreuke in elke denkbare kleur, skakering, vorm en ontwerp om die verskil tussen wysheid en dwaasheid te illustreer. Amen. En vriende, op die einde van die dag is dit ons elkeen se eie keuse watter een van die twee weë ons wil inslaan. En ons prys die Here vir sy liefde so groot om ons die wysheid te gee van Salomo. Liewe seun en dogter van God, hoe bestudeer ons Spreuke uit die woord? Soveel meer as 'n strookie papier in 'n fortuinkoekie, selfs beter as 'n treffende aanhaling of inspirerende gedagte, meer teikengerig as net goeie raad of die kunsies van die vak. Spreuke is die boek wat wysheid bevat. Ons prys die Here. Amen. Vriende, ons almal wil mos wysheid hê, nie waar nie? Ek wil wysheid hê. En ek glo, jy wil ook wysheid hê. Ek sê altyd, die boodskap is eerste vir die pastoor. Prys die Here. Kom ons dink mooi, voor ons hierdie vraag antwoord. Want daar is 'n verskil tussen verstandig en wysheid. En daar is 'n verskil van sorgsaamheid en wysheid. Daar is 'n verskil om slim te wees en wys te hê. Wysheid te hê. Wysheid is die vermoë om die kennis toe te pas wat jy bemeester het. Amen. En weet u vriende, as jy met wysheid lewe, sal jy nooit alleen wees nie. Weet jy hoekom? Vriend en vriendin van God. Want God van die heelal sal jou lei. Prys die Here. En langs die pad sal jy reisgenote ontmoet wat saam met jou sal kies om wysheid uit te leef. My liewe vriende, as jy wyse besluite neem, kan jou lewe na soveel meer uitsien. Kom ons noem op. 'n Gesonde lewe, baie gesonder lewe in ons alledaagse verhoudings, ons werke en die alledaagse vervelendheid meer genotvol vind. Wysheid sal jou in elke facet van jou lewe verryk. Amen. Onthou, u dat God aan Salomo verskyn het in die nag, hom gevra het wat hy in die lewe begeer. Dit is dan maar 'n besonderse stukkie. Ons lees in 2 Kronieke 1 vers 11 en 12. Toe sê God aan Salomo, omdat dit in jou hart gewees het, en jy nie rykdom, skatte en eer
in die lewe van jou haters of selfs 'n lang lewe begeer het nie. Maar wysheid en kennis van jou begeer het om my volk waaroor ek jou koning gemaak het te kan regeer, sê God vir hom. Daarom word die wysheid en kennis aan jou gegee. Ek sal jou ook rykdom en skatte en eer gee, soos die konings wat voor jou gewees het, nie gehad het nie, en soos na jou nie sal wees nie. Is dit nie 'n wonderlike boodskap van God vir Salomo nie? Dit moes amazing gewees het vir Salomo om hierdie boodskap van God te kry. Vriende, wysheid is kosbaar. Dis belangrik waarvoor Salomo nie gevra het nie. Hy het nie eer, geld en 'n lang lewe of die ondergang van sy vyande gevra nie. Nee, hy het nie. Hy het glad nie die dinge gevra wat bo aan die meeste mense se wenslysie sou wees nie. Wat sou in my lysie gewees het? Wat sou in u lysie gewees het? Inteendeel, hy het nie iets gevra wat sy lewe gerieflik en gemaklik sou maak nie. Hy het die een ding gevra wat sy lewe goed sou maak, wysheid met die oog op hoe hy moes regeer. Omdat hy geweet het dat die gehalte van sy koningskap hoofsaaklik sou afhang van die gehalte van sy oordeel oor mense en belangrike sake. Diens aan ander was sy eerste prioriteit. Is dit nie wonderlik nie? Het ons vandag die wysheid om na ons medemens om te sien? Die weduwee, die krepele, en die hawelose, die arme, die sieke en die verlorende persoon. Ek wil graag met u ietsie deel. 'N mens gaan baie deur in jou lewe en dink, hoe kan al die onmenslike dinge met jou gebeur? Hartseer, pyn, verkeerde besluite, dan weet ons. Gebrek aan wysheid en kennis van die woord. Die Here het my gedra waar ek my nie meer self kon dra nie. Het die Here my gedra en hy het my altyd beskerm. En soos die lewe aanbeweeg het, vra ek vir God, ek wil so graag vir u werk. Ek wil baie graag vir die Here werk. Dit was my baie, baie belangrik, want ek wou so graag vir Jesus wys hoe lief ek hom het, toe ek hom eers gevind het, wil ek net alles doen vir Jesus. God antwoord my jare daarna, in 2016, God gee my wysheid. Gee vir my wysheid uit die woord, hoe die Heilige Gees my sal lei. Ek gehoorsaam moet wees aan sy stem. God gee vir my 'n mentor en my geestelike moeder. My studies was in Engels. Vriende, en ek sê vir God, hoe gaan ek dit maak? Dis alles Engels en ek is Afrikaans sprekende, maar ek prys die Here. God lê op my hart deur die Heilige Gees. Mirinda, ek is met jou en ek sal jou wysheid gee. Ek het geweet dat God het 'n doel met my lewe. Die lewe vir hom, wat hy wil hê ek moet vir hom doen. God hou my vas en gee my insig, en ek voltooi my studies oor 'n tydperk van 5 jaar. Ek gee God al die eer. Sien, God is amazing. God gee my die geleentheid ook om wysheid te bekom, en ek was vir 'n paar jaar in 'n Engelse bediening, waar God my soveel geleer het van 'n bediening. Elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met die verstandige man wat sy huis op 'n rots gebou het. Prys die Here. Ons lees in Lukas 14 vers 12 verdere wysheid en kennis vir ons. Hy het ook vir
Die gasheer gesê, as jy in die middag of in die aand een maaltijd gee, moet dan nie jou vriende of broers of familie of jou ryk bure uitnooi, zodat hulle jou waarschijnlijk ook weer uitnooi en jou op die manier vergoed nie. Nee, as jy een feestmaal gee, nooi die armes, krepeles, verlamdes en blindes. Jy kan jou gelukkig ag dat hulle niks het om jou mee te vergoed nie, want God sal jou vergoed by die opstanding van die wat reg gedoen het. Prys die Here! Jy weet, as ons so uitgaan om die hawelose mensies te gaan besoek, by riviere, gate van pype, in onbekende skuilplekke, het elkeen van die mensies een baie seer verhaal, een verhaal wat jou vasvang en by jou bly, jou laat dink. Die omstandighede daar buite is baie hartseer en vol pyn. Hulle bly in moeilike omstandighede. Ons werk is vir Jesus. As ons van rots en ligbediening uitgaan om vir hierdie mensies hulle kospakkies te gaan gee, prys die Here vir sy voorsiening so groot, alle lof en eer aan die Here. Dan gee ons vir hulle traktaaitjies saam in hulle kospakkies. Want dit voed hul met Godse wysheid, so Salomo ons in Spreuke leer. Amen. En ook daar die versie wat hulle kry, bemoedig hulle, gee hulle hoop, jy sien, en dan, wat kom saam met hoop? Geloof. Hoop en geloof loop saam, en God bring die oorwinnings. Jy weet, die traktaaitjies wat ons uitdeel, met die prachtige woordjies daarop, van bemoediging en wysheid, al verloor hulle om, uit plastiek om, gaan iemand anders om wie optel. Of, hulle kan het wie vir iemand anders gee, het is nie een papiertje wat net gaan disintegreer nie. Daai boodskapie, is vir daar die persoon so kostbaar, en vir sy medemens ook. So prys die Here, prys die Here. In Spreuke 18 lees ons dat die woorde van 'n man se mond is diep waters, 'n stroom wat bruis, 'n fontein van wysheid. Wat belangrik is, is dat ons moet kan kommunikeer met mekaar, vriende, om mekaar die wysheid van God te leer. Salomo het die grootste deel van Spreuke geskryf. Sy ware bron was God. Spreuke kom van God af. En ons weet, hy is die enigste volkome betroubare een. Dit is God. Deur Spreuke te gehoorsaam, gehoorsaam ons God. Ons vertrou dat hy ons beste belange op die hart dra. Daarvoor benodig ons 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie kan sien nie. Ja, vriende, ons lees in Hebreërs 11 vers 1, dit verg geloof om jou lewe te skwee op woorde wat 3000 jaar gelede geskryf is, deur mense wat jy nooit ontmoet het nie, en wie se wysheid afkomstig was van God, wat jy nog nooit met jou oog gesien het nie. 'N begrypende hart is 'n vooruitste vir wysheid. Die Israeliete het die hart as die middelpunt van die mens se emosies, wil en denke beskou. Wysheid is baie meer as 'n flink brein of 'n goeie kop of op skouers. Dit is die vermoë van 'n gelowige om in elke opsig reg te lewe. Ons lees in 1 Konings dat Salomo die gawe van wysheid gehad het, maar dat hy nie altyd wyse besluite geneem het nie. Ek en jy sal ook nie.
Soos Salomo gaan jy soms berou hê, omdat ander mense sekere situasies of jou eie sondige aard jou van wysheid weerhou. Dit gebeur met ons allemaal. Soos Salomo gaan jy soms berou hê, omdat ander mense sekere situasies of jou eie sondige aard jou van wysheid weerhou het. Maar wysheid is soos fietsry. As jy dit een keer bemeester het, verleer jy dit nie. Amen. En wanneer jy besluit het om weer met wysheid op te tree, sal jy ontdek dat dit nog steeds tot jou beskikking is. Spreuke is die boek vir jonk en oud, vir pas bekeerde gelowiges, maar ook vir volwasse christene. Dit is die doel vir spraaksame en vir stilles, vir introverte en extroverte, vir vroue en mans, vir seuns en dogters. Die boek Spreuke is soos die oudste, mees deernisvolle persoon wat jy ken, wat na jou toe oorleen en vra. Wou jy nog altyd weet wat die geheim van 'n goeie lewe is? Kom, ek vertel jou. Ten slotte, Spreuke is anders as enige ander antieke wysheid geskrif, omdat dit nie menslike wysheid bevat nie, maar goddelike wysheid. Jy sal dit geniet om geestelik uitgedaag te word deur hierdie boek. As jy wysheid wil bekom, in Spreuke 'n wonderlike vertrekpunt te maak. Amen. Geseënde dag. Amen.